staan nie soos een van Koos Du Plessis se skimme op 'n donker perron. Dit is die Goudstad se grootstasie wat die wegspringplek is vir 'n baie buitengewone en aardige soort feeslikheid. Ons trek vanaand die weg tot Toere aan die ander kant in Gebeur. Nou langs die pad is daar een of twee groot verrassings op julle. Maar ek gaan nie nou al te veel uit die mou uitlaat nie. Julle moet maar saam reis en self kom sien. So vanaand is ek gekonnekteer. So waar is jou kaartjie? En waar is ouma en oupa en ma en kind? Want hierdie stasie en hierdie trein is vanaand Fiesta se wegspringplek. Ons gaan vir julle op 'n onvergeetlike reis na Gebeur. Ek loop net. Okay, wag eers. Druk gou jou kop uit daar. Druk gou jou kop uit. Ons is besig om te werk, so is 'n bietjie moeilik vir ons. Druk gou jou kop uit daar. Okay. Ons sê eintlik deel ons is van die televisie, so dis vir ons bietjie moeilik om te kry nie. Ja. Perfect. Okay, en 1 2 3. Nee, ons werk nie. Hou, vat jou hand weg. En daar gaan ons. Ek staan vanaand soos een van Koos Du Plessis se skimme op 'n donker perron. Dis hier by die grootstasie in die Goudstad waar ons wegspring. En ons gaan op 'n baie buitengewone en eienaardige tipe reis tot Toere aan die ander kant in Gebeur. Langs die pad is daar vele verrassings. Maar laat ek nie te veel uit die mou uitlaat nie. Ek dink julle moet maar opklim en saam kom kuier. So waar's ma en pa en ouma en oupa? En bring hy kaartjies, want Fiesta vat julle hierdie keer op 'n onvergeetlike reis. So al met die spore langs tot by Gebeur, die groot gat met lekker spooke en diamantstories en lekker mense. Ja. Sê, dit gaan Fiesta wees. Ja, dat is zo. Nee, maar sê so. Oké. Wat wil ik zeggen? Dit gaan Fiesta wees. Dit gaan Fiesta wees. Okay, sê weer. Kom jy nou saam staan? Daar gaan ons. Dit gaan Fiesta wees.
merke gereed, daar gaat toe. Hoe vooral ons oor begin. Oké, merke gereed, daar gaat toe. Ek moet net wys wat van Fransie oor is na hier toe. As jy daaronder lê, is dit dan goed, want daar sy wil nie lê. Ek wil nie onder lê, want ek gaan op die nou, maar dan kyk ek gaan nie te veel As ek sien 'n stuk raag hout, dan is ek wel bly ek slaap onder. Ons daar op te kom. On your marks. Get set and go. Dan klim jy hier so in. Can't we have a passionate farewell there? Go and kiss them goodbye. Hier so links en rechts en dan blaas jy wag eers, dan gaan jy sê en op jou merke gee, dan gaan jy.
Bye, mama. enig soos dit oud en dood is nie. En nou ja, ek dink ons almal ken spooke. Daar's Langehoven se spooke. En natuurlik die meisie van Uniondale wat elke Paasnaweek so langs die pad loop en duim gooi. Wou maar nooit op te tel nie. Ek dink jy gaan verras wees want op hierdie naweek, op hierdie Afrika Trein safari na Gebeur, is daar natuurlik ook 'n paar spookstories wat vir ons wag. Maar voor dit, terwyl ons lekker saam met die mense, gewone mense, op 'n heerlike treinfees. Ja. En ek rol, wag tot die kamera.
so nie. Ten minste, ek hoop ek lyk nou al so nie. Ek dink ons Emma, sorry. Dat het wees dit. Ja. Ek hoop hier is 'n mens in 'n ander wêreld lyk nie. Een ding is verseker. Daar is voorwaarts spooke. Langer hoef en ons baie spookstories vertel. Ons ken nou al die stories van die meisie van Uniondale wat pas naweek so met haar duim in die lug so langs die pad staan. Onthou om nooit 'n stuk omhoog te lei. Hierdie naweek is ek treinfees. Maar een van die eerste verrassings is die feit dat dit nie 'n gewone trein of 'n gewone fees is nie, want in Kimberley, 'n plek waar daar baie geskiedenis is, 'n plek waar daar baie mense van gister nog rondwaal. Wag daar, die groot verrassing. Was baie nou? Vanaand se treiner laat my voel of ek weer 'n klein chokertjie is. Die geskommel van die waans en die klap oor die spore. Dit vat my stryd na vervloë dae. Die dae van mooi herinneringe en die dae van Kimberley se goue diamantvelde. Kom ons jou dit dingie af nie. Jy het my Okay, wat gaan jy nou sê? Ja, hou links, Lonie. Okay, en daar gaan ons. Hierdie laat jou voel of jy weer 'n klein chokertjie is. Ja, Okay, maar nou moet ons nou mooi saamwerk met hierdie afswitch. Diamantvelde is my laaste woord. Okay. Nou gaan jy insnymer, nee? Ja. Maar dan gaan jy mic raas. Kom. Jy gaan ons nou insnymer. Okay, maar anyway, Ek gaan nie snork nie. Okay. Merke. Kyk vir die liggaste. Gereed. Gaan. Ek weet nie wanneer laas ek trein gery het, seker toe ek 'n klein chokkertjie was. En ek is seker baie van julle
Het ook al vergeet van die leksheid wat so baie van ons geken het in die verlede. Die skommel van die waans en die klik-klak oor die spore. En hy teruggaan in die tyd na vervloë dae. Maar daar is sulke dae, en hierdie keer gaan ons 'n draai maak op Kimberley, met sy wonderlike geskiedenis in sy diamantvelde. Tussen treine, tussen stasies, lê daar passies, net die leë spore, tussen treine, tussen stasies, lê die leë spasies van die onskuld. Prachtig, baie dankie julle. Dis lekker. Smaaklik ete.
kwaad geweest toe hy sien dat van die. Wat baie interessant was, die volgende dag toe hy terugkom, toe het hy 'n handvol diamante wat hy opgetel het. En oornag het hierdie delwers na hierdie koppie toe getrek. Letterlik oornag, en dit in die later het hierdie hele plek gelyk amper nou soos hierdie klein skare hier voor my nie. Soos mense van Rusland en Australië en oral oor van ander delwerye in die omgewing. Almal het hiernatoe gestorm loop letterlik. So het die koppie later verander in 'n gat. En wat interessant, wanneer dit reën, dan word hierdie goed sag en dan staar dit in duie en dan gaan vaar uit dood en dit is moeilik staan. Okay. Wat uiteindelik gebeur het, dit was 'n groot gemors hier agter. Nie net van die veiligheidsgevaar nie, maar daar was ander dinge wat kleiery ook. En okay. Gereed? En dan gaan ons. Tannie, vertel my die geskiedenis van Kimberley se groot gat. Jong, Kimberley was 'n baie interessante plek. Hier rondom 1888 was dit maar nog redelik stil. Dinge het net so min of meer begin, maar met die gerugte van diamante wat nou hier gevind is, het ons uit die aard van die saak 'n baie gewilde plek geword. Het 'n klomp mense, binnelanders, ouens wat oral van Port Elizabeth, Plettenberg, Baie, oral het hulle hier na Kimberley toe gehaas. Onder andere mense van die buiteland, Rusland mense, Australiëners, uit die aard van die saak 'n klomp mense van Engeland, almal hiernatoe gekom op soek na groot rykdom. Amper soos ons later vandag het hulle die diamante basies beskou as 'n kort pad na die skus. So, ouers sal dit. Okay. Ja, sê. En merke, gereed, dag gaan ons. Johan, vertel vir my van hierdie ryk geskiedenis van Kimberley se groot gat. Ja, Kimberley is 'n baie interessante plek. Hier rondom 1888 was dinge nog maar redelik stil, maar dis waar alles eintlik begin het. Die gerugte van diamante wat hier gevind is, het natuurlik vir ons 'n baie gewilde plek gemaak. En ewe skielik het al wat Suid-Afrikaners hiernatoe gekom. Buitelanders van Australië, Rusland en ook van 'n klomp het van Engeland af gekom hiernatoe op soek na 'n groot rykdom wat hulle nou gedink het hulle kan maak deur die diamante. Alles het rondom, kom ons sê waar ons nou vandag staan hier by die groot gat, het alles eintlik maar begin. Die mense het soos ontsettend vinnig begin gate grawe en hulle diamante gevind. Party mense het groot rykdomme vir hulle self verwerf. Ander mense het drypsterd hier weggegaan want hulle het op verkeerde plekke gedelf. Wat baie interessant was is die geskiedenis juis van hierdie groot gat wat ons nou maar die bekende ding van Kimberley is dat hier 'n klomp delwers hier bedrywig was. En ouens soos Baie, baie bekende persoon, was ook hier bedrywig en Cecil John Rhodes, maar Cecil John Rhodes het maar eers bietjie later hiernatoe gekom. Baie het as 'n baie arm persoon na Kimberley toe gekom en hy het aanvanklik sy rykdom gemaak deur byvoorbeeld sigare en aan die delwers te verkoop. Hy was 'n man wat baie goed kon beklei het byvoorbeeld. En dan het hy byvoorbeeld weddenskappe uitgeneem op gaan hy nou die ou wen of nie wen nie. En so het hy gewoonlik die bekleierery of kom ons nou die boksgevegte gewen en dan goeie geld gemaak. En later wou ander mense natuurlik ook so goed veg soos wat hy geveg het. En toe het hy besluit, maar goed, dan kan ek nog meer geld maak en dan het hy 'n boksakademie begin. En so het hy gegaan. Hy het later ys byvoorbeeld aan die delwers verkoop, maar hy was 'n baie verstandige man geweest. Sy rykdom het hy aangewend om al hoe meer van hierdie claims hier in die groot gat se mynarea te koop. En hy was later een van die baie kragtige ouens wat ontsettend baie claims besit het. Cecil John Rhodes het 'n paar myne gehad. Hier was 2 of 3 myne wat hy gehad het rondom hierdie groot gat het ons gehad wat toevallig ook groot gate was. En Cecil John Rhodes het dit half beskou as hy moet ook hierdie myn besit om sy visie van noordwaarts die gedagte van die Britse Empire ontwikkel, alles noord na noord. Het hy eintlik ook die geld van hierdie gat nodig. En so het hy begin sy versier instel op hierdie gat en uiteindelik na groot gesukkel het hy vir Baie byvoorbeeld uitgekoop. Daar word gesê tot vandag toe nog is dit die grootste kontant cheque wat nog ooit in Suid-Afrika uitgesaai is. Hy het vir hom 'n kontant geldbasis gegee. En uiteindelik het Cecil John Rhodes dan ook die rykdom gebruik van wat hier in die Kimberley se gat gevind is, saam met sy ander mynbedrywighede om die De Beers maatskappy te begin. En wat baie interessant is, baie mense wonder altyd waar kom die De Beers naam vandaan. Dis juis hierdie plek waar ons nou staan het voorheen bekend gestaan as die vooruitsigplaas. En dit het behoort aan die 2 broers wat nou die van gedra het, De Beers of dan nou De Beer. En Cecil John Rhodes ter nagedagtes, ek wil al sê ter verering van wat hulle van hierdie 2 broers het hy besluit om sy maatskappy dan nou te vernoem na die 2 De Beers broers en dit is waar De Beers vandaan kom.
Wat hartseer eintlik is hierdie De Beers broers het hulle plaas verkoop vir £6,000. Hulle het nie besef dat hulle so 'n fortuin verkoop het nie. Maar Sissel Jan Rhodes en sy mede-direkteure het ook nie besef dat hulle so groot fortuin gekoop het nie. So dit is baie een van die interessante goed van Kimberley en sy geskiedenis. Is hier nog diamante in hierdie gat? Daar sal baie beslis nog diamante in hierdie gat wees, maar ek dink die geskiedkundige waarde van die groot gat het hom so 'n bietjie, kom ons sê, die diamantbedrywighede verbygegaan. Daar's natuurlik 'n ander probleem ook hierso dat hierdie gat en dis tipies van diamantmyne het 'n waterprobleem. So die mynskagte en die myntonnels is alles gevloed met water. Maar daar's definitief nog diamante hierso. Is daar nie planne om dit oop te maak en aan te gaan met die Nee, weet jy, ons sal baie graag dit liewer wil hou soos wat dit is. Ek dink nie die Beers het regtig die diamante van hierdie gat nodig nie. Dit beteken vir die stad baie, want dit hou die stad bekend. Die Beers is 'n baie tradisieryke maatskappy en ek dink hulle het ook nogal sentiment aan wat hier aangaan. Jy vra nogal vir my oor diamante. Die mynhope hier rondom ons is alles sand en grond wat uit hierdie groot gat uitgekom het. En daardie mynhope het ontsettend baie diamante nog. Sekere van die mynhope is wel verklaar tot historiese monument en ons gaan hulle dus heeltemal net so los as wat dit is. Ander mynhope hierso is uitgegee aan opkomende delwers. Dis deel van De Beers se program om ook maar te help om die ekonomie van die land aan die gang te hou, spesifiek met mense wat nie voorheen 'n kans gehad het om betrokke te raak nie. En hulle myn dit nou baie suksesvol. Dan sal jy vir my vra, hoekom is daar diamante in hierdie mynhope, want dit is dan nou klaar gemyn. In daardie dae, dis nou van 110 jaar gelede, het mense net belang gestel in kwaliteit diamante. Met ander woorde goed wat van juweliersgehalte is. As die diamant vir hulle gelyk het asof dit nie van juweliersgehalte was nie, het hulle dit weggegooi. Want hulle het geen nut gesien vir industriële diamante nie. So hierdie hope is nog vol industriële diamante en daar is ander mense wat nou 'n geleentheid kry om dit weer te benut. Hoe groot is 'n diamant? Uit van daai kar. En, dan gaan nou. Johan, hoe groot is die diamantbedryf in ons land nog vandag? Jong, dit staan nog baie sterk. Uit die aard van die saak, diamante is 'n tipe van 'n hulpbron wat mens kan uitwerk of wat hy kan uitgedien raak, maar die diamantbedryf danksy De Beers is nog baie groot. Die Beers is 'n maatskappy wat baie ernstig voel uit die aard van die saak oor die diamantbedryf en hulle beskerm dit en hulle bestuur dit eintlik. Baie mense is daarteen, hulle sê die Beers is 'n kartel en hulle hou mos nou nie daarvan dat mense prys beheer nie. Maar eintlik beteken De Beers ontsettend baie vir die hele diamantbedryf, nie net in Suid-Afrika nie, maar in die wêreld. Maar as ons spesifiek kan sê, jy vra my oor Suid-Afrikaanse toestande. Daar is nog ontsettend baie delwers, nee, wat presies soos in die ou dae delf met pik en met 'n graaf. Dan is daar 'n klompie delwers wat nou nie meer heeltemal so eenvoudig delf nie, maar wat ook goeie masjinerie en goed het, maar nie naaste my op die skaal wat De Beers byvoorbeeld, of dan nou Argyle of waar ook al hulle in die wêreld delf, daai skaal delf. De Beers se
toetrede tot die mark, en De Beer se soort van, kom ons noem dit nou maar, manipulering van die mark, bevoordeel eintlik ook daardie mense, want hulle diamantpryse bly ook hoog as gevolg van De Beer wat nou die vraag en aanbod eintlik manipuleer. Wat ook interessant is van die diamantbedryf in Suid-Afrika, ek dink dit het baie te doen, die kooppatroon het baie te doen met modes. Partykeer is daar kom oplewings in die mark, dan wil die juweliersmense baie graag diamante koop. Dan nou weer soos die hartseer storie wat in Amerika gebeur het. Dit tref ons nou weer nadele van, dan is almal bekommerd en dan spandeer hulle nie op goed soos diamante nie. So die bedryf is lewendig nie, maar dit is 'n bedryf wat baie ops en af het en dit maak dit nogal soms moeilik om te bestuur. As ek nou vanaand hier oor hierdie heining klim, daar teen die gat af en ek kry nou diamant, behoort daai diamant aan my? Ongelukkig nie. Ons sal natuurlik almal graag diamante wil vind wat aan ons behoort, maar ons word beloon vir ons eerlikheid as ons die diamant gaan inhandig. Daar is 'n persentasie van die diamant, ek is nie 100% seker wat die persentasie op die oomblik is nie, word aan jou uitbetaal om jou te beloon vir jou eerlikheid en uit die aard van die saak nou, om die swart mark soort van 'n bietjie 'n knou te gee. Ons staan nou hier in hierdie dorpie en is baie spookagtig, maar as jy nou kan vir my verduidelik hoe dit was in daai tyd van die groot diamantstormloop hierdie dorpie. Kyk, Kimberley is mos 'n romantiese verlede. Almal dink aan kom ons sê mense wat na die kroeg toe gegaan het en hulle rykdomme, hulle goeie fondse van die dag gevier het en so aan. Maar eintlik was Kimberley 'n verskriklike plek op sy dag gewees. Alles wat ek nagelees het, dui daarop byvoorbeeld hulle het perde gebruik om die grond uit die groot gat uit mee te trek. Maar die mense het natuurlik nie die perde as troeteldiere beskou nie. Hulle is totale werkinstrumente gewees. Hulle is letterlik doodgewerk. En nou lees ek dat waar die perde dood gegaan het. As hy in die pad was, as hy die pad gesleep, maar hy het net daar gebly lê en hy daar ontbind. So jy kan dink aan die tipe van reuke wat hy was. Ek lees ook dat die mense wat in tente gebly het sommer binne in die tent 'n tipiese long drop gebou en dan het hulle nou maar hulle ding daar gedoen. So jy kan dink dat Kimberley was 'n plek wat nie altyd so skoon was nie. Soms dink ek het was heel wat onaangename reuke en so aan. Wat baie interessant is ook dat die laaste paar kilometer wat die mense wat na Kimberley toe gerush het vir die diamante, het eintlik 'n stofwolk wat bokant Kimberley gehang het gebruik nie as 'n laaste navigasiepunt om presies by Kimberley uit te kom. So dit was nie regtig so romanties soos wat ons gedink. Ek dink die enigste mense wat romanties daardie stadium geleef het was die regtig ryk mense. Cecil John Rhodes en Leander Starr Jameson en Rudd en hierdie mense was eintlik die ouens wat die romantiese lewe gehad het. Die hele spook ding wat vir Kimberley omhels, en dit iets met hierdie diamant soekery te doen. Jong, jy vra vir my nou 'n baie tegniese vraag. Ek verstaan dat kristalle trek juis hierdie soort van, kom ons sê, geeste en so aan, trek dit nogal aan. Daar's 'n klomp teorieë daaroor. Daar's 'n teorie wat ook sê dat mense wat doodgaan en nog soort van onvoltooide werk op aarde het, hulle sweef nog steeds hier rond. So ek dink op 'n manier speel alles seker maar 'n rol. Maar dat Kimberley baie spooke het en dat ons dit met vrug kan gebruik om mense te vermaak na ure, nee, is definitief waar. Baie dankie. Reg, en dan gaan ons. Ja, en vertel vir my die geskiedenis van Kimberley se groot gat. Jy het dit al gedoen, hè? Okay. Dis sing hy se ou trou. Hoe groot is die diamantbedryf in Suid-Afrika vandag nog? As ek nou vanaand hier oor een van hierdie heininge klim en ek gaan kry nou vir my daar diamant daar langs die gat, behoort dit aan my. Ons het nou almal hierdie idee oor Kimberley en as mense hier staan, is dit amper so 'n spookdorpie, maar hoe was Kimberley aan daai dae van die groot diamantstormloop? Hier is vreeslik spookstories wat hierdie plek omhels. Dink jy dit het iets te doen met die groot gat in die diamantmense? Dankie. Baie. Ek is al so 'n goeie 7 jaar. Ja, museum en vir die res van Kimberley. Verskillende museums. Eintlik is ek wil sê dis nou baie lekker om te bly. Ja. Ons feesie kom nou nogal mooi aan. Laat hy bietjie praat, Fransie. Ja, loop hier kan die Fransie anders net agterkom. Ja, dit is nie mooi van. Loop Fransie, daar sien.
kom maar verby. Alles okay. Dankie. En op julle merke. En rol. Die groot gat by Kimberley het vreeslik baie stories om te vertel. Het vertel van mense wat oral oorgekom het om diamante hier te kom soek en miskien 'n fortuin los te slaan. Party van hulle het wel ryk geword, maar die meeste het plat sak huis toe gegaan, bitter vinnig moed verloor. Die wat nou nie huis toe gegaan het nie, het hier agtergebly in 'n blikkiesdorp gestig en so het 'n gemeenskap hier wortel geskiet. En merke 'n bietjie ander te doen, net so bietjie. En dag gaan ons. Hierdie geskiedkundige dorpie het so na as Dammit aan vloek uit die verlede uit opgereis. Is vandag een van die grootste trekpleisters in ons land. Maar stel jou voor hoe dit gelyk het in die jare toe. Die kleure en die... Ja. En dag gaan ons. Hierdie geskiedkundige dorpie het so na as Dammit aan vloek uit die verlede uit opgereis. En vandag is dit een van ons land se grootste trekpleisters. Stel jou voor hoe dit gelyk het in die jare toe. Die kleure en die klanke en die vreugdes in die hartseer. On your marks, get set, here we go. Hierdie geskiedkundige dorpie het so na as Dammit aan vloek uit die verlede uit opgestaan. En vandag is dit een van die grootste trekpleisters in Suid-Afrika. Maar stel jou voor hoe dit gelyk het in die jare toe. Die kleure en die klanke en die vreugdes in die hartseer. Hi. Goed. Dankie. Fijn.
Staan net stil, hè? En sien ek julle refleksies. Okay. Dan staat Jolien. Hij reflecteert. Dan kan ik inzoomen en alles op je printjes. Draai op. Jenning gegrawe hoor. Vlies, peren. Sien jy refleksie? Nee, is fijn. Nee, stil. Staan stil. Hè? Staan stil.
kom. Ja, is fijn. Mense kan nie dinge Ja. Oké, en dan gaat je. Koue rillings kry nie. En dan gaan we. Sisa. Brrr. kan julle imagine hoeveel feeste is in hierdie week? En dan kom jij. Dan was dit weer uit en dan was dit die weer lights terug en na een week, 3 of 4 weken. Het kost niet mee, maar het is 20 dagen voor. How fabulous. A striking, dignified design, an exact facsimile of a Davenport couch, covered on mahogany with selected upholstered fabric of a rich grey tone, the same material being used in the interior. Handles included with plastic. Op je merken gereed, dan gaat jij. Oké, dan moet je dit draaien. Hoeveel lang draai mens? Oké. Oké, dan trek ik hier. Jee! Ek is allemaal klaar, ja man. Oké, dan gaat ik naar de tafel toe. Goeie stap. En dan gaan we. Meneer voor ons lukt. Ja, my bakkie ook niet.
Veel opgeleerd, né? Gebeur en soek. Ek vermoed ek is 'n miljonair. En dan gaan ons. Ek is 'n miljonair. Hoeveel meer so? Kom kyk, ek dink ek is 'n miljonair, julle. Ja, nee, daar is 'n diamant. Dis hy daai keer. Wat dink julle is hy werd? Ag, miskien so 5 miljoen. Dink jy? Ja. Vir hierdie klippie. Ja, dis baie Myne hoor. klippies daai. Nou soek laat julle vir ons nog kry. Ek is nie tevrede met net een nie. Ek is baie lief. Ha, ek het nog een. Kyk aan. Ag nee. Jy het dan net al die lag. Ek is nou al 10 miljoen ster. Dan hou jy aan mooi stel. Nou wat is daai blou tussenin? Reken julle. Nee, ek het nie 'n idee nie. Wat gee julle my vir? En jy bakkie vol klippies. Ja? Ga soek. Ga soek verder. Ek is nou so greedy, ek staan sommer heeldag een klippe. Stel. Ja, te kry ek genuine een. Wat kry mense as jy 'n klip kry? Lag my kry R10,000 op. Okay, hier kom jy. Ek het 2 diamante gekry. 2 diamante kry, right? Dan moet jy 2 pryse. Ja? Wat is dit? Ek dog ek kry R1 miljoen. Jy ongelukkig dan van die klein prysies. Mag ek 'n poskaart? Jy kan koop. Veilig. O, dis mooi. Jy wil daai een hê en dan soek jy nou vir jou ander mooi uit. Okay. Dan gee ek vir jou ander mooi een sound op. Nee, is nie. Die een is mooi. Wat is die grootste prys wat jy kan hê? Diamant is die groot prys. Diamant, jy kan die diamant hê. En hoeveel is hy werd? Dis binne so 1,500. O, ja, dan neem ek myself op. Wat moet jy... Wys net weer daar, sorry. Wys net 1,500 se diamant kan jy wen as jy daai klippe kry. En as jy boonste kry, is so plus minus 200 dan. Maar as jy nou daai klippies sien, hy is obviously baie duidelik dan. Hy is mooi duidelik, jy kan hom mooi duidelik sien. O, fantasties, maar baie, dis 'n groot prys hierdie baie dan. Ja, dis nog 'n mooi poskaarte. Ja. Wat se prys kan hulle wen? Wat is die grootste prys? Wat is die grootste prys wat mens kan wen? Diamant is die grootste prys. Diamant. Diamant, enige van jy kan sê van 'n treinkaartjie tot 'n diamant kan jy. Oeste, en dan wat maak jy met... Die ligblou is jou klein prysie. Ja? Dan kry jy 'n ander prys aan in jou oranje en dan is die ene is jou prys wat jy kan met Ek diamante. sal nog moet gaan del. Is dat... En merke Greda gaan jy. Hy Diep lekker.
Sien meer voor jou. Daar is dit. Ek is reg. As jy reg. Ja. Jy daar rustig. Dan staan jy in daai kant staan. Ja, nee. Of Of nie, ek kan kon nie so sien. hier staan op uit die venster. En nie staan
Wat gaan makliker vir jou wees, daar aan die agterkant of laat hulle daar staan? Weer daar staan. Weer daar so. Okay guys, dis Hierdie is asseblief man. Sorry. Sorry gents. Pipes and drums, ready. Fucking brave ready.
size, because to bring 80 people, and about 80 of you around this house, well, at the best of times there's a problem. We're into the fact owing to losing buses and things, we're running a little bit late. It does tend to complicate matters even more. So I'm going to basically just give you a brief resume of the sort of things that happen here. Then we'll take you in two groups and just take you around briefly and show you the sort of sites where things happen. Now, basically, I'm not going to say this house is haunted in the normal sense of the word. I'm going to say that it's very highly psychically active. It has a very intense psychical atmosphere, shall we say. And as a result, all sorts of strange things happen here. And the first thing I want to tell you about is this turret you can see up there. Now, that turret has often been found, shall I say, as a venue for one of Kimberley's quite popular ghosts. I said to you earlier how ghosts are very often of ladies. This is the archetypical ghost, a lady in a long, flowing white dress. And many people have seen her up there. Some people say they've seen her sitting in a rocking chair. They hear this creak of a rocking chair. And it's been known to be haunted over many years. One lady I took on this tour was a schoolgirl, quite an elderly lady now. She was a schoolgirl in the convent school down there. She had to pass the back of this house in the 1960s on her way to and from school. She told me she'd never look up at the turret in those days. She was frightened to look up. So the ghost up there has been known. I think possibly the first wife, a very sickly lady, she perhaps thought that she was going to die young. She'd sat up there of an evening, repetitive, just a little traumatic, and it imprinted on her. Of an evening, people see her sitting up there. And one group I took round, about 15 people, one lady in the group looked up there. They could see her up there. The rest of the group couldn't see her, just one lady could see her. And that is fairly typical, that one person in the group sees a ghost, other people do not. Right, all sorts of strange things happen here. I noticed a number of you have been taking photographs. You're most welcome to take as many photographs as you want on the ghost trail, but I warn you of two things. Firstly, this particularly applies in Rudd House, that if you photograph things here, photographs do not always come out quite as you expect. The other thing I must note, I must warn you about photographs. Anyone who aims a camera in my direction does so at their peril. I take no responsibility for damage sustained to cameras pointed in my direction. So that's totally up to you. It's the most interesting tree. If you start to move around here, you can see a most interesting tree. The root system's demolishing the house. En merke gesleed die gaan. Kimberley het verskriklik baie stories en geskiedenis te vertel. Spookstories ook. Moenie vir my sê julle het nie geweet daar spook hier in Kimberley nie. Ons is genooi om hier na Rudd House toe te kom. Dit behoort aan ene meneer Rudd. Ja, en dag maar. Kimberley het verskriklik baie geskiedenis en stories om te vertel. Ook spookstories. Moenie vir my sê julle het nie geweet hier spooke in hierdie dorp nie. Met soveel jare se ryk geskiedenis en kultuur is dit mos voor die hand liggend dat daar 'n paar mense van die bonatuurlike hierso gaan ronddwaal. Ons is genooi om na Rudd House te kom kyk. Nou Rudd House het behoort aan ene meneer Rudd. Sy het twee vrouens, die een wat op 'n baie vroeë ouderdom gesterf het. En wat sommige mense sê, hulle sien so nou en dan hier bo op die dak. En dag en Kimberley het verskriklik baie geskiedenis en verskriklik baie stories om te vertel. Ook spookstories. Ek is op die oomblik hier in Rudd House, 'n spookhuis wat behoort het aan ene meneer Rudd. Van daar af gaan ons 'n draai gooi in die begrafplaas waar meneer en mevrou Frankenstein te ruste gelê is. Of so hoop 'n mens. Dis nou ook as my moed my natuurlik nie begewe na hierdie klein avontuurtjie nie. Nou 'n baie bekende karakter in die omgewing is Dr. Lucier en hy gaan vir ons meer vertel oor sy vreemde vriende. Maar ek dink 'n paar mense loop maar wye draaie om hierdie man wat so chommy met die spooke is. Right. Ja, maar nie eens.
probably the only room in the house that'll take all 80 of you. And as you can see, it's a little bit of a squash. This is probably the biggest room in the house. There are only 2 other rooms of comparable size. Most of them are a fraction of the size. But this room itself had a very interesting ghost story connected with it, and it was the gentleman who's been showing you most of the events of Magasfontein and everything today, Mr. Van Skarkwyk, who actually had an experience in here. I don't know where he is. Van Skarkwyk, you around anywhere? Silence, I'll have to tell you. He wants to avoid telling you the story, that's what it is. Crockery smashing, cutlery smashing, things flying around from a room in the kitchen, or near the kitchen, which I'll show you in a moment. And Mr. Van Skarkwyk actually decided he'd sleep here the night. He'd actually camp out in a sleeping bag on the floor here, and he had with him a large tape recorder, so that if these things started smashing in the middle of the night, then basically he would be able to record it. And he had with him a reporter, and actually from the Afrikaans National Radio Station, and the 2 men slept here on the floor in sleeping bags, working on the principle that, if anything did happen, there'd be a witness. So the 2 men were sleeping here, they heard nothing. They wasted their time bringing the recorder. Actually could have told them that, because it was a sort of replay that wouldn't occur. However, they didn't waste their time altogether, because they woke up about 2 o'clock in the morning, and on that wall there was the symbol of an E, a large capital E, but inverted, in a green fluorescent light. Basically, how should we say, I can do that, like that, about that size, an inverted capital E, but it was a sort of green fluorescent light. And Mr. Van Skarkwyk thought that probably there was like a little chink in one of these shutters here, and that the sign of like sort of a street light, light from a street light shining perhaps through leaves or something and through foliage, would give this imprint on the wall there. So they examined all the shutters and everything. There was no chink, no little slit, no broken shutter. They looked through into that room there, no broken shutters, nothing. For about 20 minutes they were walking around, they were trying to hold their hands up, trying to sort of block the light out, and there was no way they could block that light. That E sat there on the wall. For 20 minutes it was sitting there. And it so happened that after 20 minutes, just coincidentally, they both had their backs to it. When they turned round, it wasn't there. They neither saw it come nor go. Hi. Now it's the light that's gone. That was just in case you could see a large capital E there. Even with the lights off, you still can't see it. So basically, as I say, it sat there for 20 minutes, they neither saw it come nor go. And they never did find out what it was. But I think, again, you're getting a replay. I said that things replay under certain circumstances. I told you Mr. Rudd died here in 1961. He died on this bed here. And as an old man, he was lying on the bed, he's looking directly at that wall, isn't he? Now, imagine there was a little chink in one of these shutters. Imagine light shining through foliage gave this shape of an E. I think probably the shape of the E is irrelevant. Perhaps Mr. Rudd told the butler, get it fixed, and nothing happened. For some reason there was a hold-up, and he got annoyed by it, it disturbed him. Now, when people come round on a ghost tour, and as I say, I've taken about 100 tours around this house, they see nothing. But when somebody sleeps in the room, they see the room as Mr. Rudd saw it. Sometimes people want a money back guarantee that nothing is going to happen. Last time somebody tried that, people were trying to jump through the window. When you did it much better, you get one little bump, which is different on the whole night. People were battling it. Let me get a step better.
time we're going to try and take you around as one group. But please be very careful. It's so easy to knock things over, and as I say, there's some pretty valuable antiques here. I've never taken a group. Kyk uit by die venster. Ja. Ja, kyk soontoe. Hiernatoe. Okay, gaan weg. Okay. Okay, begin de rondloop. Ja, gaan uit by die deur. Gaan uit by die deur. Die bus gaan voor ons wegry. Wil ek my voorkom. Hulle moet die deur toe wees. Okay, maar mag. Not so much to tell you ghost stories, partly to frighten you, but also to show you some very interesting historic trails. Okay. Ladies and gentlemen, are we all here? I can't see from this angle whether you're all here or not. This grave, ladies and gentlemen, is, as it says on the back here, in loving memory of Walter Fletcher of the 1st Loyal North Lancashire Regiment, who died at Kimberley on October the 18th, 1899. Young people notice he was only 19 years old, but he was already an officer in the British Army, a second lieutenant, that is the lowest rank of officer, but still an officer. Now, the Anglo-Boer War started, as Mr. Van Skalkwijk told you, on October the 16th, 1899. Fletcher died on October the 18th, 1899, and as such has the dubious honour of being the first British officer to die during the Anglo-Boer War. Not only in Kimberley, in the entire war. It wasn't unfortunately very heroic. He didn't like ride out single-handed, sort of brandishing a sabre to take on the Boer forces. Nothing of the sort.
He died of flu. So I don't know if the Boers were practicing biological warfare or something, but I think the poor guy would have died anyway. But he was a serving officer, therefore he does have the honour of being noted as the first British officer to die during the war. He is commemorated as such. But you may notice that there's a pretty thick gravestone here, which leads me on to a question. Why do you have a gravestone on a grave? Does anyone know? Keep them in. Exactly that, sir, exactly. I'm not joking. The original reason for putting gravestones on graves was to make sure the corpse doesn't get out in a hurry. Mankind has always been frightened of death, and if you put a dirty great hunk of marble over the corpse, it ain't going to get out in a hurry. And this guy was only 19, obviously he's still got a long way to go, so you make damn sure of it by putting on a pretty thick hunk of marble. So that is poor Walter Fletcher. Now we're going to walk off deeper into the cemetery. Please remember everything I've said about things to be aware of. If you do see any vampires or werewolves, getting near full moon, you might get a werewolf. Please let me know. I'm going to read something. He died of a flu. Twee mense hier begrawe. Daai een is besig om af te brand. Kom maar. Okay. Wanneer nogie? Lonie? Is hy aan? Hy gaan nie deurloop nie, hy gaan vas staan. Ladies and gentlemen, let's just stop here a moment. Okay, so I think you'll agree with me. Die ou foto's, dit kom van die Afrikaner biblioteek en McGregor museum. Ooh, this is a big Ek is nie seker wat ek gebruik het of McGregor. Ek dink van daai boek het ek net die McGregor museum gebruik. Al twee. Ladies and gentlemen, we've walked all around the cemetery. We haven't encountered Count Dracula, so I'm going to have to finish here for the next best thing. I kid you not, ladies and gentlemen, the grave of Frankenstein. Here he is, sacred to the memory of Leon Frankenstein, who departed this life September the 15th, 1893, aged 59 years. And on that side, ladies and gentlemen, his wife, Mrs. Frankenstein, who outlived him by many years. Imagine, young ladies, imagine being Miss van der Merwe
Miss Potgieter, whatever your names are, and marrying Frankenstein and being Mrs. Frankenstein for the rest of your life. About the only thing that could be worse would be to be Countess Dracula. Am I right? As the moon nears its full on what has now turned out to be quite a clear evening, in the dead of night, with oil lamps, I will therefore end the Kimberley Ghost Trail at the grave of Frankenstein. I hope you've enjoyed it. It's been a bit foreshortened tonight, but I hope you've enjoyed the trip. And it has often been suggested at this point I should pull open a suitable grave, leap into it and pull it shut behind me. But if I do that, you might not find your way out of the cemetery. So perhaps I'll accompany you to the gate. Thank you very much for your support. Okay, and away we go. Dr. Lissa, why is there so many ghost stories surrounding Kimberley? Why are they? I think there are a number of reasons for this. Kimberley, of course, is a city of diamonds. It's been renowned as that. Diamond is a crystal, the most perfect of crystals, and it's often found in paranormal subjects that crystal is used for channeling of energy. As I've said all night, the whole paranormal spectrum or domain is a subject of energy. The presence of the most perfect crystal will act as a concentration of that energy, and in so doing will thicken what I call the ether, the psychical atmosphere, and thus encourage ghost effects to occur, or in fact paranormal incidences in general. An area that has a not very intense ether will not have paranormal events, and I believe it is the presence of diamonds. Whether it is the fact that they exist or that mankind has exploited them, I don't know, but the presence of those diamonds that leads to that intensity of ether. Why are you so interested in the supernatural? Ever since I was a small child, I've been renowned for asking, yes, but why? And when my parents didn't know the answer, I was referred to school teachers, and when they didn't know the answer, I was referred to the headmaster, and when he didn't know the answer, I got the usual reply, shut up, sir. So I worked on the assumption that you have to work things out from first principles. And my parents never really believed in ghosts. My mother still claims, no, they don't actually, there are no such things as ghosts. As long as you enjoy the ghost trail, as long as you don't take it seriously, you know, it's all right. But I believe these things do exist. There's too much evidence to say that these things do exist. And so I decided, well, I better work it out myself. You know, schoolboys all tell each other ghost stories trying to scare each other, you know, and it soon occurred to me that there's some pattern in these things. It's not all arbitrary, and eventually you can sort of sort out the sort of, you know, crud from the grist sort of thing, and some of them were obviously nonsense, but some of them, they did make sense. And I've always been interested in systems. The ultimate system is the machinery of the universe, and mankind will never understand the machinery of the universe until he takes cognizance of all the facets of it, and the paranormal is a very important facet thereof. Tell me about your ghost trails. My ghost trails? Well, it's actually Mr. Van Skalkwyk who came round with us today who gets credit for originating it, and it was Rudd House that gave him the idea, as I think I told you. But his original concept of it, and Steve Lunderstedt was involved in the early stages as well as Dirk Potgieter, they originated, I think, as a historic tour of Kimberley, with ghost stories thrown in. I heard about it, and so I introduced myself to Mr. Van Skalkwyk, and I sort of said, well, do you actually want a guide that knows something about ghosts, you know? And anyway, I sort of more or less taken the thing over since then, and I've changed the slant far more onto the ghost and paranormal side, with the history thrown in. I'm not a historian, but you know, I sort of picked up the various historical anecdotes, mainly compliments to Mr. Lunderstedt and Mr. Potgieter and Mr. Powell for that. I'm more interested in it from the paranormal point of view, to try and explain what these things are, and also to make some interesting people. It's, almost every trip, there are always a lot of people here just for a thrilling night out. But there's always a few, usually ladies I may add, who really are interested in it. And you know, they come and ask me interesting questions, some of which are very predictable, but every now and again you get a question that really makes me think, you know, and that way my theories grow with everything else, you know, because if something doesn't fit in, if somebody can ask me a question that goes, you know, there's something wrong somewhere, you know, and I have to go away and sort of think about this, and it develops the knowledge of that, because mankind can do all sorts of clever things. I mean, all the high-tech equipment you've got here, cell phones and airplanes and rocket ships that go to Mars and goodness knows what else. But when it comes to the paranormal, mankind is a baby. He doesn't know what he's doing. He's still a world of, I don't use the word religion incorrectly, but you know what I mean, a world of, say, superstition, which is
handed down from generation to generation, a lot of half-truths, things that are perhaps partly known, partly understood, and it's all mixed up together. People have all sorts of myths on ghosts that are a mixture of ghost concepts. There is truth in it, but it's a whole lot of things wiggledy-waggle together. And this unbalance, this concentration on the material side without an understanding of the psychical side, will never ever let man understand the universe. And only when man truly understands what I call the machinery of the universe do we really have any hope of getting anywhere. That's my opinion. Thank you. Sommer hier zo, ja. Cover. Dr. Lisser, hoekom is daar so baie spookstories wat vir Kimberley omring? Vertel my van hierdie spookroetes wat julle doen. En waar kom jou belangstelling in die bonatuurlike vandaan? And there the bus is going without us. A couple of people tonight who have had experiences of varying sorts. They do fit into these categories, you know, you get... Francis staan so tree terug en dan laat hy bietjie nader kom. Nog bietjie. Oh, you want me to come nearer to you? I thought you were running away from me. Okay, daar, net Not so. an uncommon phenomenon. Net so. Okay. People to run away from it. But, you know, there is a pattern. You get, I find that the experiences people have do fit into certain normal categories. And I mean, this naughty little girl theory I was having, people that had poltergeist effects, I always say to them, well, a little girl of about sort of 15, 16 in the house at the time, they stop and think, oh yes, you know, and, or they say something about their child, I say, well, it was a girl, I assume. Yes, how did you know that, you know? Well, it always is. Yeah, just keep the lantern in your right hand. Sorry. Yeah, And one lady tonight was telling me a story about a typical phantasm of the dead. She saw someone who she knew very well. He looked perfectly normal. Okay, wacht eers. En dan gaat julle daar deur, hoor. Okay, waar? Okay, daar gaan ons. This is quite scary. I'll never visit this place on my own at night. Oh, it's daily night you want. Do you actually know all these graves? Not all of them by any means. I came around here in daytime to sort of Loop, find loop, where loop, I loop. wanted and to actually know where I'm going, so I don't get lost. En op julle merke, gereed, af van ons. Sien julle, dis nie net groot feeste en gebeurlikhede wat feesta dek nie. Enigiets van 'n lekker treintrip tot 'n spookejag en ons is net so gou as nou daarso. As julle enigiets lekkers het wat in julle omgewing gebeur, laat weet vir ons asseblief per faks of e-pos en ons sit dit altyd graag op die Fiesta dagboek. En wie weet, dalk is ons volgende daar in julle geweste. Tot 'n volgende keer, totsiens. Okay. Merke, gereed, hier gaan ons. Sien julle nou, dis nie net groot feeste en gebeurlikhede waar Fiesta verslag doen nie. Enigiets van 'n lekker treintrip tot 'n spookejag en ons is sommer dadelik daar. As julle nou iets lekkers het wat in julle geweste gebeur, stuur vir ons 'n inligting per faks of e-pos en ons sit dit altyd graag op die Fiesta dagboek. En wie weet, dalk is ons sommer binnekort daar in julle kontry. Tot volgende keer, totsiens. When I started down the street last Sunday, feeling mighty low and kind of mean, suddenly a voice said, "Go forth, neighbors, spread the picture on a wider screen." And the voice said, "Neighbor, there's a million reasons why I should be glad in all four seasons. Hit the road, neighbor, leave the worries and strife. Spread the religion of the rhythm of life. For the rhythm of life is a powerful beat. Puts a tingle in your fingers and a tingle in your feet. Rhythm on the inside, rhythm on the streets, and the rhythm of life is a powerful beat. For the rhythm of life is a powerful beat. Puts a tingle in your fingers and a tingle in your feet. Rhythm on the inside, rhythm on the streets, and the rhythm of life is a powerful beat. For the rhythm of life is a powerful beat. Puts a tingle in your fingers and a tingle in your feet. Rhythm on the inside, rhythm on the streets, and the rhythm of life is a powerful beat. Go and spread the gospel in Milwaukee. Take a walkie-talkie to Rocky Ridge, all the way to Canton and to Scranton, even Talent under the Manhattan Bridge. You will make a new succession, have a growing congregation for the glowing operation here below. Like a fire pipe of glowing healing, keep the music playing, keep the rhythm going, go, go, go. You will make a new succession, have a growing congregation for the glowing operation.
like a fly going operation. Here, be look, go, go. Like a fly, glowing. Gonna keep the music flowing. Like a fly, go, go, going. Go, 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 go. Flip your wings and fly up high. Flip your wings and fly up high. Flip your wings and fly up high. Fly, fly, fly up high.
Rudy, vertel my van Afrika Trein Safaris. Afrika Trein Safaris het 7 jaar terug begin omdat ek 'n verskriklike passie het vir stoomtreine. En ek het 'n reeks praatjies op Radio Sonder Grense aangebied oor die bewaring van stoomtreine. Maar dit is deel van ons geskiedenis en daar's baie mense wat 'n groot passie het vir dit. En basies is die res geskiedenis. Jy weet, ons is seker een van die goedkoopste toermaatskappye wat mense wegvat vir 'n naweek waarby jy jouself kan geniet. Jy weet, vergeet van elke dag se gejaagdheid en so aan. En wat dit ook bekostig maak vir ma, pa en die kinders om weg te gaan. Trein te ry in jou eie land wat pragtig is. En dis nie net 'n treinrit nie. Jy weet, julle was so saam met ons gewees. Julle het gesien hoe mooi lyk dit by die Myn Museum. Natuurlik die spookroete is seker 'n fantastiese groot aantrekkingskrag. En natuurlik al die nostalgie wat daarmee saamgaan. Jy weet, jy sien plekke wat weet wat baie jare oud is. En jy het ook jy ontmoet wonderlike mense op die trein. Maak nuwe vriende en so aan. Jy kry mense van verskillende loopbane wat saamgaan. En ons werk regtig hard om vir hierdie mense waardevolle geld te gee. Behalwe vir die behalwe vir hierdie ding wat Kimberley toe gaan met die spooktoer en die Kimberley se groot gat, watse toere bied julle nog aan? Ons bied 'n 7-dag toer aan Kaapstad toe. Wat ook baie ontspannend is. Basies betaal jy net vir jou retourkaartjie. Dit sluit jou beddegoed in en 7 dae se akkommodasie in Kaapstad. Wat fantasties is. Want jy het nie die frustrasie om af te ry Kaap toe nie, so dit is lekker ontspannend. Dan het ons toere af Oos-Transvaal toe. Byvoorbeeld Leidenburg toe met 'n busrit Pelgrimsrus toe. Ons het toere af Waterval boventoe tot by Waterval onder verby daai pragtige waterval. Ons het toere Bloedrivier toe wat ook basies 'n lekker naweek wegbreek naweek is. Ons besoek die Talana Museum in Dundee en die ervaring by Bloedrivier is ook iets baie spesiaal. Dan het ons hierdie Kimberley toer. Ons het 'n toer af Durban toe na Skotbere. So 'n lekker 4-dag toer wat jy by die see is. En ons probeer dit so goedkoop as moontlik maak. Jy weet, vir die mense om saam te gaan. Jy sê jy het 'n passie vir stoomtreine. Waar kom dit vandaan? Vertel my van daai passie. My oudste broer was 'n drywer gewees op die stoom in die Oos-Kaap en Kraddock se wêreld. En as 'n jong seun, jy weet, het ek maar altyd gaan kyk na hierdie ding met die baie rook en die klank en so aan. En 'n stoomtrein het 'n nostalgie. Dit maak nie saak of jy 'n predikant of 'n dokter of net 'n doodgewone ou is. As jy langs daai ding staan, dan raak jy weer mens. Dus vir my is dit seker die grootste meganiese wonder wat jy ooit kan kry. Want al wat daai ding vra is basies steenkool, water en liefde.
Dink jy mense het nog 'n passie vir treinry in vandag se terme? Definitief. Jy weet as jy vat nee, baie mense wil graag treinry, maar ons weet wat die huidige situasie in die land is. Dit is gevaarlik. En as jy so 'n naweek reël wat goed georganiseerd is, nee, dan gaan ouers weg met 'n geruste hart, want hulle weet daar sal nie ander mense op die trein klim behalwe die mense weet wat nou bespreek het vir die treinry. So daar is definitief 'n groot belangstelling en ek wens net die regering wil vir ons jong besigheidsmanne ook 'n kans gee om ons 'n bietjie te help en so aan. Kyk, my passie is nie om my eie trein te hê, want die res sal ook geskiedenis wees. Baie dankie. So 'n naweektoer na Kimberley toe. Wat behels dit? Fransie, vir so 'n naweektoer, nee, vir R800 kry 'n volwassene parkering met sekuriteit, 5 etes, hulle toegangsgelde by die Kimberley se Myn Museum, 'n besoek aan Magersfontein en hulle gaan op die spookroete. En ons vat gewoonlik 'n Suid-Afrikaanse kunstenaar saam wat miskien bietjie minder bekend is aan die publiek, om ook vir hulle 'n bietjie blootstelling te gee, indien hulle dalk nou 'n serie vrygestel het. En wat fantasties is nie, jy sal nie glo hoeveel mense aan die rand was nog nooit by die Kimberley se Myn Museum nie. Magersfontein is deel van die Anglo-Boereoorlog. En as eintlik hartseer as jy daar kom, want ek meen, daar's oor die 2000 Britse soldate daar doodgeskiet en 150 boere. En natuurlik Dr. Leseer, hy is natuurlik 'n karakter in sy eie reg. Hierdie spooktoere is fantasties en mense, hulle miskien glo dalk nie daar is 'n ding soos 'n spook nie, maar daar's definitief. En dit is lekker ontspannend. Gepraat van spooke en stoomtreine. Wat sou jy wou gehad het moet gebeur met die hele stoomtrein ding? As ek vir jou kan sê nee, die belangstelling wat die mense het ten opsigte van 'n stoomtrein dis ongelooflik. Ek praat nie eers van ons eie mense nie, ek praat van die oorsese toeriste ook. En daar staan honderde van hierdie stoomtreine op 'n plek en so aan. En ek hoop iemand luister. En miskien 'n investor wat geld het en so aan. Jy sal nooit weer terugkyk nie, want weet jy, ons het baie kinders baie keer op ons treintoere. Seker 99% van daai kinders het nog nooit trein gery nie. En seker 100% van hulle weet nie eens wat is 'n stoomtrein nie. En daai stoomtrein het so 'n nostalgie. Jy weet maar dit is so lekker. Ek sê altyd as daai stoom engine nou op spoed is, daai beat wat hy maak, nee, is die mooiste simfoniemusiek wat jy ooit in jou lewe sal hoor. Baie dankie. Dankie vrou. En daar gaan ons. Ek het jou so lief soos Boelie lief. Rudy, vertel my van Afrika trein safaris. Praat net ietsie, Rudy. Okay, ja. praat net weer. Rudy, vertel my van Afrika trein safaris. Afrika trein safaris is seker die beste spoortoermaatskappy wat jy kan kry in die land. Behalwe vir die ding wat jy Ekskuus. Behalwe vir die heerlike trip wat jy Kimberley toe doen. Wat doen julle nog? Ons gaan af Oos-Transvaal toe, ons gaan af Waterval boventoe, Kimberley toe, Durban toe, Kaapstad toe. Jy het 'n verskriklike passie vir stoomtreine. Waar kom dit vandaan? Vertel my van daai passie. Ek het 'n broer wat groot geword het op die stoomlokomotief aan Kraddock in die Oos-Kaap, maar altyd, want eintlik dit vir jou gesê. Wat behels so 'n toer na Kimberley toe? So 'n naweektoer vir R800 kry jy jou parkering met sekuriteit, 5 etes, besoeke aan Kimberley se myn. Dink jy mense het nog 'n groot genoeg passie vir treine? Hulle het 'n verskriklike groot passie. Daar's definitief 'n groot mark vir hierdie wat ons aanbied. Jy het 'n passie vir 'n stoomtrein. Wat sê jy wou gehad het moet met die hele stoomtrein era gebeur? Ek sou baie graag wou gehad het die regering moet daadwerklik iets nog 'n groot ding doen om dit te bewaar vir ons kinders. Fantasties.
langs. Gaan weer terug. Ek moet ek weggaan. Ja. Ja, uit. Daar ga je terug. Ek staan vanaand soos een van Koos Du Plessis se skimme op 'n donker perron. Dis hier by die grootstasie in die Goudstad waar ons wegspring en ons gaan op 'n baie buitengewone en eienaardige tipe reis tot deur anderkant in Kimberley. Langs die pad is daar vele verrassings, maar laat ek nie te veel uit die mou uitlaat nie. Ek dink julle moet maar opklim en saam kom kuier. So waar's ma en pa en ouma en oupa? En bring hy kaartjies, want Fiesta vat julle hierdie keer op 'n onvergeetlike reis, so al met die spore langs tot by Kimberley, die groot gat met lekker spooke en diamantstories en lekker mense. Enig so as ek oud en dood is nie. En nou ja, ek dink ons almal ken spooke. Daar's Langehoven se spooke. En natuurlik die meisie van Uniondale wat elke Paasnaweek so langs die pad loop en duim gooi. Onthou maar nooit op te tel nie. Ek dink jy gaan verras wees want op hierdie naweek, op hierdie Afrika Trein safari na Kimberley, is daar natuurlik ook 'n paar spookstories wat vir ons wag. Maar voor dit, kuier ons eers lekker saam met die mense, gewone mense, op 'n heerlike treinfees. Ek weet nie wanneer laas ek trein gery het, seker toe ek 'n klein chokkertjie was. En ek is seker baie van julle het ook al vergeet van daai leksheid wat so baie van ons geken het in die verlede. Daai skommel van die waans en die klik-klak oor die spore. En daai teruggaan in die tyd na vervloë dae. Maar daar is sulke dae
En hierdie keer gaan ons 'n draai maak op Kimberley met sy wonderlike geskiedenis en sy diamantvelde. Tussen treine, tussen stasie. Afrika Trein Safaris het 7 jaar terug begin omdat ek 'n verskriklike passie het vir stoomtreine. En ek het 'n reeks praatjies op Radio Sonder Grense aangebied oor die bewaring van stoomtreine. Want dit is deel van ons geskiedenis en daar's baie mense wat 'n groot passie het vir dit. En basies is die res geskiedenis. Jy weet, ons is seker een van die goedkoopste toermaatskappye wat mense wegvat vir 'n naweek, waarby jy jouself kan geniet. Jy weet, vergeet van elke dag se gejaagdheid en so. En wat dit ook bekostig maak vir ma, pa en die kinders om weg te gaan. Die trein te ry in jou eie land wat pragtig is. Ons het baie kinders baie keer op ons treintoere. Seker 99% van die kinders het nog nooit trein gery nie. En seker 100% van hulle weet nie eens wat is 'n stoomtrein nie. En daai stoomtrein het so 'n nostalgie. Jy weet, maar dit is so lekker. Ek sê altyd, as daai stoom engine nou op spoed is, daai beat wat hy maak, nee, is die mooiste simfoniemusiek wat jy ooit in jou lewe sal kry. When I started down the street last Sunday, feeling mighty low and kind of mean, suddenly a voice said, "Go forth, neighbors, spread the picture on a wider screen." And the voice said, "Neighbor, there's a boy in prison. Why should be glad in all 4 seasons? Hit the road, neighbor, leave the worries and strife. Spread the religion of the rhythm of life. For the rhythm of life is a powerful beat. Puts a tingle in your fingers and a tingle in your feet. Rhythm on the inside, rhythm on the streets, and the rhythm of life is a powerful beat. For the rhythm of life is a powerful beat. Puts a tingle in your fingers and a tingle in your feet. Rhythm on the inside, rhythm on the streets, and the rhythm of life is a powerful beat. For the rhythm of life is a powerful beat. Puts a tingle in your fingers and a tingle in your feet. Rhythm on the inside, rhythm on the streets, and the rhythm of life is a powerful beat. Hierdie geskiedkundige dorpie het so na as Dammit aan vloek uit die verlede uit opgestaan. En vandag is dit een van die grootste trekpleisters in Suid-Afrika. Maar stel jou voor hoe dit gelyk het in die jare toet. Die kleure en die klanke en die vreugdes en die hartseer. Die groot gat by Kimberley het vreeslik baie stories om te vertel. Dit vertel van mense wat oral oorgekom het om diamante hier te kom soek en miskien 'n fortuin los te slaan. Party van hulle het wel ryk geword, maar die meeste het platsak huis toe gegaan, bitter vinnig moed verloor. Die wat nou nie huis toe gegaan het nie, het hier agtergebly in 'n blikkiesdorp gestig. En so het 'n gemeenskap hier wortel geskiet. Ja, en vertel vir my die geskiedenis van Kimberley se groot gat. Ja, Kimberley is 'n baie interessante plek. Hier rondom 1888 was dinge nog maar redelik stil, maar dis waar alles eintlik begin het. Die gerugte van diamante wat hier gevind is, het natuurlik vir ons 'n baie gewilde plek gemaak. En ewe skielik het al wat Suid-Afrikaners hiernatoe gekom. Buitelanders van Australië, Rusland en ook van 'n klomp het van Engeland af gekom hiernatoe op soek na 'n groot rykdom wat hulle nou gedink het hulle kan maak deur die diamante. Alles het rondom, kom ons sê waar ons nou vandag staan hier by die groot gat, het alles eintlik maar begin. Die mense het soos in ontsettend vinnig begin gate grawe en hulle diamante gevind. Party mense het groot rykdomme vir hulle self verwerf. Ander mense het drypstad hier weggegaan want het op verkeerde plekke gedelf. Wat baie interessant was is die geskiedenis juis van hierdie groot gat wat ons nou maar die bekende ding van Kimberley is dat hier 'n klomp delwers hier bedrywig was. En ouens soos Baie, baie bekende persoon, was ook hier bedrywig en Cecil John Rhodes, maar Cecil John Rhodes het maar eers bietjie later hiernatoe gekom. Baie het as 'n baie arm persoon na Kimberley toe gekom en hy het aanvanklik sy rykdom gemaak deur byvoorbeeld sigare
aan die delwers te verkoop. Hy was 'n man wat baie goed kon beklei het byvoorbeeld. En dan het hy byvoorbeeld weddenskappe uitgeneem en gaan hy nou die ou wen of nie wen nie. En so het hy gewoonlik die bekleierery of kom ons nou die boksgevegte gewen en dan goeie geld gemaak. En later wou ander mense natuurlik ook so goed veg soos wat hy geveg het. En toe het hy besluit, maar goed, dan kan ek nog meer geld maak en dan het hy 'n boksakademie begin. En so het hy gegaan. Hy het later ys byvoorbeeld aan die delwers verkoop, maar hy was 'n baie verstandige man geweest. Sy rykdom het hy aangewend om al hoe meer van hierdie claims hier in die Grootgat se mynarea te koop. En hy was later een van die baie kragtige ouens wat ontsettend baie claims besit het. Cecil John Rhodes het 'n paar myne gehad. Hier was 2 of 3 myne wat hy gehad het rondom hierdie groot gat wat ons gehad, wat toevallig ook groot gate was. En Cecil John Rhodes het dit half beskou as hy moet ook hierdie myn besit om sy visie van noordwaarts, die gedagte van die Britse Empire ontwikkel, alles noord na noord, het hy eintlik ook die geld van hierdie gat nodig. En so het hy begin sy versier instel op hierdie gat en uiteindelik na groot gesukkel, het hy vir Baie Banato byvoorbeeld uitgekoop. Daar word gesê tot vandag toe nog is dit die grootste kontant cheque wat nog ooit in Suid-Afrika uitgesaai is, en hy het vir hom 'n kontant geldbasis gegee. En uiteindelik het Cecil John Rhodes dan ook die rykdom gebruik van wat hier in die Kimberley se gat gevind is, saam met sy ander mynbedrywighede om die De Beers maatskappy te begin. En wat baie interessant is, baie mense wonder altyd waar kom die De Beers naam vandaan. Dis juis hierdie plek waar ons nou staan het voorheen bekend gestaan as die vooruitsigplaas. En dit het behoort aan die 2 broers wat nou die van gedra het, De Beers of dan nou De Beer. En Cecil John Rhodes ter nagedagtes, of ek wil al sê ter verering van wat hulle van hierdie 2 broers het hy besluit om sy maatskappy dan nou te vernoem na die 2 De Beers broers en dit is waar De Beers vandaan kom. Wat hartseer eintlik is hierdie De Beers broers het hulle plaas verkoop vir £6,000. Hulle het nie besef dat hulle so 'n fortuin verkoop het nie. Maar Cecil John Rhodes en sy mede-direkteure het ook nie besef dat hulle so groot fortuin gekoop het nie. So dit is maar een van die interessante goed van Kimberley en sy geskiedenis. Ons nou almal hierdie idee oor Kimberley en as mens hier staan is dit amper so 'n spookdorpie, maar hoe was Kimberley aan daai dae van die groot diamantstormloop? Kimberley het mos 'n romantiese verlede. Almal dink aan kom ons sê mense wat na die kroeg toe gegaan het en hulle rykdomme, hulle goeie fondse van die dag gevier het en so aan. Maar eintlik was Kimberley 'n verskriklike plek op sy dag gewees. Alles wat ek nagelees het dui daarop, byvoorbeeld hulle het perde gebruik om die grond uit die groot gat uit mee te trek. Maar die mense het natuurlik nie die perde as troeteldiere beskou nie. Hulle is totale werkinstrumente gewees. Hulle is letterlik doodgewerk. En nou lees ek dat waar die perde dood gegaan het. As hy in die pad is, as hy die pad gesleep, maar hy het net daar gebly lê en hy daar ontbind. So jy kan dink aan die tipe van reuke wat hy was. Ek lees ook dat die mense wat in tente gebly het sommer binne in die tent 'n tipiese long drop gebou en dan het hulle nou maar hulle ding daar gedoen. So jy kan dink dat Kimberley was 'n plek wat nie altyd so skoon was nie. Soms dink ek het was heel wat onaangename reuke en so aan. Wat baie interessant is ook dat die laaste paar kilometer wat die mense wat na Kimberley toe gerush het vir die diamante, het eintlik 'n stofwolk wat bo kan Kimberley gehang het gebruik as 'n laaste navigasiepunt om presies by Kimberley uit te kom. So dit was nie regtig so romanties soos wat ons gedink. Ek dink die enigste mense wat romanties daardie stadium geleef het was die regtig ryk mense. Cecil John Rhodes en Leander Starr Jameson en Rudd en hierdie mense was eintlik die ouens wat die romantiese lewe gehad het. Is hier nog diamante in hierdie gat? Daar sal baie beslis nog diamante in hierdie gat wees, maar ek dink die geskiedkundige waarde van die groot gat het hom so 'n bietjie, kom ons sê, die diamantbedrywighede verbygegaan. Dis natuurlik 'n ander probleem ook hierso dat hierdie gat en dis tipies van diamantmyne het 'n waterprobleem. So die mynskagte en die myntonnels is alles gevloed met water. Maar daar's definitief nog diamante hierso. Is daar nie planne om dit oop te maak en aan te gaan met die bedryf? Weet jy, ons sal baie graag dit liewer wil hou soos wat dit is. Ek dink nie die Beers het regtig die diamante van hierdie gat nodig nie. Dit beteken vir die stad baie want dit hou die stad bekend. Die Beers is 'n baie tradisieryke maatskappy en ek dink hulle het ook nogal sentiment aan wat hier aangaan. Jy vra nogal vir my oor diamante. Die mynhope hier rondom ons is alles sand en grond wat uit hierdie groot gat uitgekom het. En daardie mynhope het ontsettend baie diamante nog. Sekere van die mynhope is wel verklaar tot historiese monument en ons gaan hulle dus heeltemal net so los as wat dit is. Ander mynhope hierso is uitgegee aan opkomende delwers. Dis deel van die Gebeur se program om ook maar te help om die ekonomie van die land aan die gang te hou, spesifiek met mense wat nie voorheen 'n kans gehad het om betrokke te raak nie. En hulle myn dit nou baie suksesvol. Nou sal jy vir my vra, hoekom is daar diamante in hierdie mynhope want dit is dan nou klaar gemyn?
In daardie dae, dis nou van 100, 110 jaar gelede, het mense net belang gestel in kwaliteit diamante. Met ander woorde goed wat van juweliersgehalte is. As die diamant vir hulle gelyk het of dit nie van juweliersgehalte was nie, het hulle dit weggegooi. Want hulle het geen nut gesien vir industriële diamante nie. So hierdie hope is nog vol industriële diamante en daar is ander mense wat nou 'n geleentheid kry om dit weer te benut. As ek nou vanaand hier oor een van hierdie heininge klim en ek gaan kry nou vir my daai diamant daar langs die gat, behoort dit aan my? Ongelukkig nie. Ons sal natuurlik almal graag diamante wil vind wat aan ons behoort, maar ons word beloon vir ons eerlikheid as ons die diamant gaan inhandig. Daar is 'n persentasie van die diamant, ek is nie 100% seker wat die persentasie op die oomblik is nie, word aan jou uitbetaal om jou te beloon vir jou eerlikheid en uit die aard van die saak, nou om die swart mark soort van 'n bietjie 'n knou te gee. Okay, dan trek ek hier. Hey! Ek is sommer al klaar, diamant. Okay, dan gaan ek na 'n tafel toe nou. Kom kyk, ek dink ek's 'n miljonair, julle. Ja, nee, daar is 'n diamant. Dis hy Agter. Wat dink julle is hy werd? Ag, miskien so 5 miljoen. Dink jy? Ja. Vir hierdie klippie. Ja, dis baie myne voor hoor. die klippies daar. Nou soek laat julle vir ons nog kry. Ek is nie tevrede met net een nie, ek is baie diep. Ah, ek het nog een. Kyk aan. Ag nee. Jy het dan net al die lag. Ek het 2 diamante gekry. 2 diamante kry, right? Nou moet jy 2 pryse kies. Ja? Wat is dit? Ek dog ek kry 'n miljoen rand. Die ongelukkige dan van die klein prysies. Mag ek 'n poskaart? O, dis mooi. Kimberley het verskriklik baie geskiedenis en verskriklik baie stories om te vertel. Ook spookstories. Ek is op die oomblik hier in Radhuis, 'n spookhuis wat behoort het aan ene meneer Rad. Van daar af gaan ons 'n draai gooi in die begrafplaas waar meneer en mevrou Frankenstein te ruste gelê is. Of so hoop 'n mens. Dis nou ook as my moed my natuurlik nie begewe na hierdie klein avontuurtjie nie. Nou 'n baie bekende karakter in die omgewing is Dr. Lecheur en hy gaan vir ons meer vertel oor sy vreemde vriende. Maar ek dink 'n paar mense loop maar wye draaie om hierdie man wat so chommy met die spooke is. I'm not going to say this house is haunted in the normal sense of the word. I'm going to say that it's very highly psychically active. It has a very intense psychical atmosphere, shall we say. And as a result, all sorts of strange things happen here. And the first thing I want to tell you about is this turret you can see up there. Now that turret has often been used, found, shall I say, as a venue for one of Kimberley's quite popular ghosts. I said to you earlier how ghosts are very often of ladies. This is the archetypical ghost, a lady in a long, flowing white dress. And many people have seen her up there. Some people say they've seen her sitting in a rocking chair. They hear this creak of a rocking chair. Right, all sorts of strange things happen here. I notice a number of you have been taking photographs. You're most welcome to take as many photographs as you want on the ghost trail. But I warn you of 2 things. Firstly, this particularly applies in Rudd House, that if you photograph things here, photographs do not always come out quite as you expect. I told you Mr. Rudd died here in 1961. He died
on this bed here. And as an old man, he was lying on the bed, he's looking directly at that wall, isn't he? Now, imagine there was a little chink in one of these shutters. Imagine light shining through foliage gave this shape of it. I think probably the shape of the E is irrelevant. Perhaps Mr. Rudd told the butler, get it fixed, and nothing happened. For some reason there was a hold-up, and he got annoyed by it, disturbed it. Now, when people come round on a ghost tour, and as I say, I've taken about 100 tours around this house, they see nothing. But when somebody sleeps in the room, they see the room as Mr. Rudd saw it. This grave, ladies and gentlemen, is, as it says on the back here, in loving memory of Walter Fletcher. The Anglo-Boer War started on October the 16th, 1899. Fletcher died on October the 18th, 1899, and as such has the dubious honour of being the first British officer to die during the Anglo-Boer War. Not only in Kimberley, in the entire war. It wasn't, unfortunately, very heroic. He didn't ride out single-handed, sort of brandishing a sabre to take on the Boer forces. Nothing of the sort. He died of flu. Dr. Lesser, hoekom is daar so baie spookstories wat vir Kimberley omring? There are a number of reasons for this. Kimberley, of course, is a city of diamonds. It's been renowned as that. Diamond is a crystal, the most perfect of crystals, and it's often found in paranormal subjects that crystal is used for channeling of energy. As I've said all night, the whole paranormal spectrum or domain is a subject of energy. The presence of the most perfect crystal will act as a concentration of that energy, and in so doing will thicken what I call the ether, the psychical atmosphere, and thus encourage ghost effects to occur, or in fact paranormal incidences in general. An area that has a not very intense ether will not have paranormal events, and I believe it is the presence of diamonds. Whether it is the fact that they exist or that mankind has exploited them, I don't know, but the presence of those diamonds that leads to that intensity of ether. Vertel my van hierdie spookroutes wat julle doen. They originated, I think, as a historic tour of Kimberley, with ghost stories thrown in. I heard about it, and so I introduced myself to Mr. Van Schalkwijk, and I sort of said, well, do you actually want a guide that knows something about ghosts, And anyway, I sort of more or less taken the thing over since then, and I've changed the slant far more onto the ghost and paranormal side, with the history thrown in. I'm not a historian, but I sort of picked up the various historical anecdotes, mainly compliments to Mr. Lunderstedt and Mr. Potgieter and Mr. Powell for that. But I'm more interested in it from the paranormal point of view, to try and explain what these things are, and also to make some interesting people. It's almost every trip, there are always a lot of people here just for a thrilling night out. But there's always a few, usually ladies I may add, who really are interested in it. And they come and ask me interesting questions, some of which are very predictable, but every now and again you get a question that really makes me think, And that way my theories grow with everything else. I will therefore end the Kimberley Ghost Trail at the grave of Frankenstein. Sien julle nou, dis nie net groot feeste en gebeurlikhede waaroor Fiesta verslag doen nie. Enigiets van 'n lekker treintrip tot 'n spookejag en ons is sommer dadelik daar. As julle nou iets lekkers het wat in julle geweste gebeur, stuur vir ons 'n inligting per faks of e-pos en ons sit dit altyd graag op die Fiesta dagboek. En wie weet, dalk is ons sommer binnekort daar aan julle kontry. Tot volgende keer, totsiens. My
elke week toer vir Hester die land vol. Ons sien wonderlike plekke en ontmoet ons gehoor. En dit alles word moontlik gemaak deur die samewerking van Nationwide.